wat wag op die reden van die Here, vind tot rus in die skadu van die Heilige God, die Almagtige. Ek sal sê, die Here is my vesting. Ek sal sê, die Here is my toevlug en krag. Goeiemôre gemeente. En 'n baie geseënde Christusfees vir ons elkeen. En dit spreek van God se heerlikheid, né? Dat Christus die woord het mens geword. En ons sy heerlikheid gesien, vol genade en waarheid. En mag ons dit regtig ook vandag en ook eintlik vorentoe, voluit, dit altyd elke dag ook belewe. Maar baie welkom by ons erediens. En as jy op die Here vertrou, dan groet hy jou ook vanoggend met sy seën. Genade, barmhartigheid en vrede word ryklik geskenk van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Amen. Here, ons wil nou verder voorbidding doen ook, Here. En ons omgee gebed doen. Here, want U is 'n God van omgee. Omgee vir elkeen van ons. Dis waarvan Kersfees getuig. Here, U het omgegee. U het mens geword. En U het net mens geword nie, Here, U het verder gegaan en al ons sondes op U geneem. Here Jesus, en U het volkome versoening gedoen vir al ons mense se sondes. Soos ons dit nou gesing. U liefde vir ons. Want die menswording is direk verbind ook aan die kruisiging en opstanding en hemelvaart. Die verlossing wat U vir elkeen van ons bewerk het. Ons loof en prys U op hierdie wonderlike Kersdag, Here. Maar U liefde vir ons in Christus. En Here, daar is soveel genade waarvan ons kan getuig. Ons dink aan almal wat hierdie week verjaar en verder wat vandag verjaar, Here. En dan ook die ander, en Dani, 29ste, 85 jaar oud is, Here. En Jason en Hilda Rood wat ook verjaar. Here, en dan nog besonderlik ook om Dani se verjaarsdag word ook gevier, Here, met hulle huweliksherdenking, hy en Tannie Johanna se huweliksherdenking van 59 jaar. Spreek net van U genade en U liefde. Saam met hulle wil ons U loof en prys, ook Here Willem en Nadia Retief, wat ook die 30ste hulle huweliksherdenking vier. Ons loof en prys U vir U genade in ons lewens. U liefde, U omgee. Here, dat U mens geword het. En ook al ons dinge, al ons sorges, al ons sondes op U geneem het. Sodat ons in oorwinning kan lewe, Here. Dat ons, Here, vreugde kan ervaar. Want U is altyd by ons en U sal ons nooit verlaat nie. En daarom kan ons ook voorbidding doen vir mense wat swaar hartseer is in hierdie tyd, Here. Dalk 'n geliefde het dood afgestaan die afgelope jaar. Dink spesifiek, Here, aan Sonuif en die kinders, Here, van die Sonuif van die kerk en haar kinders. Wat gisteroggend, Here, 'n man en 'n pa in die dood afgestaan het. Ons bid, Here, dat U hulle ryklik sal vertroos. Dat U hulle sal ontvou met U genade en liefde. U vir hulle sal krag gee, Here. Ons hou ook vas aan die ewige lewe in Christus. Vir almal wat hartseer is in hierdie tyd, Here, oor 'n geliefde wat oorlede is. Ons weet, Here, dat ons net vooruit gegaan. Dit was nie die einde nie. Dat ons net vooruit gegaan in Christus na die hemelse Vaderhuis. En ons bid ook, Here, vir die van ons wat siek is, Here, liggaamlik siek is, swaar kry. Dink, Here, aan Tannie Ella. Here, dat U vir haar ook verligting sal gee, genesing sal gee. Ek sê dankie ook, Here, vir Ilse Marie, wat die dokter kon sien en sekerheid kon kry. En daar is nou 'n pad van behandeling. Dankie daarvoor. En bid ook, Here, dat U die behandeling sal sien. En dat Ilse Marie totaal en al sal genees. Dankie ook, Here, dat Pieter Leroux vanoggend hier is, Here. Dat ook, Here, behandel moet word vir kanker. En besig is met die behandeling. Dat U dit ook sal sien. Here, dat U hom totaal en al sal genees. Jou krag sal gee, liggaamlike krag, om die behandeling te kan ontvang. Seën hom en sy familie, Here. Dat ook in die nabyheid ervaar.
Here, ja, dis die wonderlike, U is Immanuel, God by ons. U sal ons nooit verlaat nie. Ons kan daar U naam net groot maak, Here, mooier as die mooiste mooi. Here, ons kan nie eers met ons lippe U na waarde eer en verheerlik die Here. U is meer en groter as ons lofprysing. Ons sê dankie vir Jesus se voorbereiding in die hemel, dat wanneer ons U hier loof en prys, Here, dat dit 'n lieflike geur vir U is, want dit meng met Jesus se voorbereiding vir ons in die hemel, en dat U dit aanvaar. Dankie daarvoor, Here. Dankie, ook nou as ons uit die woord lees, Here, dat U met ons sal praat, deur die Gees en die woord. Ons vra dit in Jesus se naam alleen. Amen. Skriflesing kom uit Johannes, die evangelie vir ons Johannes, hoofstuk 1. Johannes 1, ek lees vers 1 tot vers 18. Johannes 1 vanaf vers 1 tot vers 18. En dan ons fokusvers is vers 14. In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie enkele ding wat bestaan, het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Daar was 'n man wat deur God gestuur is, sy naam was Johannes. Hy het gekom om te getuig, hy moes getuig van die lig, sodat almal deur hom tot geloof kon kom. Hy was self nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Die ware lig wat elke mens verlig was en kom na die wêreld toe. Hy was in die wêreld het deur hom tot stand gekom, en tog het die wêreld hom nie erken nie. Hy het na sy eiendom toe gekom, en tog het sy eie mense hom nie aangeneem nie. Maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is dit nie van nature nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar hulle is uit God gebore. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Johannes getuig van hom en roep uit, dit is hy wat ek bedoel het toe ek gesê het, hy wat na my kom is my voor, want hy was voor my reeds daar. Uit sy oorvloed het ons almal genade op genade ontvang. God het die wet deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Niemand het God ooit gesien nie. Sy enigste seun, self God, wat die naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. Fokusvers is vers 14, die woord het mens geword en onder ons kom woon, ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid, wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Ja, ek lees in 'n homiletiese kommentaar wat die verband tref tussen hierdie skrifgedeelte, Johannes 1 vers 14 en die fliek Chocolate. Ek weet nie of julle al die fliek Chocolate gesien het nie, so half 'n kunsfilm, ek sal hom seker nie gekyk het, die bal was is 'n Marie het my gesê, ek moet nou saam met haar Chocolate kyk. En sy tref die parallelle, of die homiletiese kommentaar tref die parallelle tussen hierdie fliek en hierdie skrifgedeelte. Nou as jy hierdie fliek nou nog nie gesien het nie, so kort samevatting gee. Nee, Chocolate is in 'n klein dorpie, speel af in 'n klein dorpie in Frankryk in 1960. En wat gebeur het? Jan en Anouk Rocher het gekom en 'n nuwe chocolate winkel, sjokolade winkel oopgemaak in hierdie klein dorpie in Frankryk. Haar tydsberekening was nie so goed gewees nie, want dit was die begin van lydenstyd en daar's verwag van almal in die dorp om te vas, nee, jy mag nie sjokolade en sulke lekker goed eet, jy moet vas. En dis van al die burgemeester, nee, ek dink ek hoop ek spreek dit reg uit, nee, Comte de Renal, nee, hy was veral baie rigied, nou gesê en het seker gemaak dat almal in die dorp sal vas in die lydenstyd. Hy was 'n baie wettiese ou. Hy het self sy posisie as burgemeester gebruik om die jong priester van die dorp se preke te skryf. Nee, die priester kon nie self die preke nie.
die burgemeester die preek het geskryf om dit voordra om sy reëls en regulasies oor te dra aan al die mense in die dorp. En nou kom Vian en sy maak 'n sjokoladewinkel. Sy is nie soos die res nie. En met haar warm persoonlikheid en vriendelikheid het sy nogal die guns van die dorpinwoners gewen. En dit was vir hierdie burgemeester verskriklik swaar. Want hulle moet vas. En hy sien God is 'n God wat straf. Wat van bo af na alles kyk en kyk wat jy alles verkeerd doen en dit net wil straf. En hy wil seker maak hulle moet die regte reëls volg. Hulle moet vas. En so gebruik hy dan die priester ook om hierdie reëls op die dorp af te dwing. Maar uiteindelik, die dorpelinge en veral die uitgestotenes, en die wat eensaam is, het amper half daai warme liefde van Vian ervaar en na die winkel toe gekom, en is bedien deur haar vriendelikheid, haar warm persoonlikheid. En dit was vir die burgemeester baie swaar. Maar op die ou einde, Paasondag, Paasondag die oggend, en die burgemeester self kon dit nie meer hou nie, en homself oorgegee aan die sjokolade en daar in haar vertoonvenster het hy self hom net oordoen, sjokolade gee en almal kon dit sien. En dit het die priester 'n kans gegee om die evangelie te bring soos wat die Here dit op sy hart trek. En die priester kom toe en sê, maar God het mens geword. En hy verbind dit direk ook aan die kruisiging en versoening wat daar is in Christus. Die Jesus se sterwe en opstanding word direk verbind met die menswording, met sy menswording. En dan wil ek ook sê, baie keer is ons in die kerk ook so. Ons gaan so maklik, soos hierdie burgemeester wil gaan staan aan die kant van God en na alles en almal kyk en hulle veroordeel en die reëls baie keer maak ons in die kerk ook so. Ons wil gaan staan aan die kant van God in hierdie Kerstyd, Ons kyk so van die hoogte af neer op wat in die wêreld aangaan. Ons veroordeel die wêreld oor hulle Kerspartytjies en hulle buitenspore, soos hulle drink en eet en kuier en goeders, ons veroordeel en dan gaan ons nou verder, dan begin ons mekaar ook te veroordeel. Het jy 'n Kersboom? Gee jy geskenke? Jy moet nie eers Kersfees vier nie. Dit hoor mens in hierdie tyd. Hoe selfs kerkmense mekaar begin veroordeel en wetties raak en sê, maar jy is swakker Christen, want jy het 'n Kersboom, jy gee geskenke, jy doen dit en jy doen dat, wat ook al. En so verduister 'n mens baie keer die evangelie met hierdie wettiese reëls, regulasies wat ons vir onsself uitwerk. Ons het baie keer daai neiging om aan God se kant te wil staan en sê, ek is beter. Want kyk wat doen ek, kyk wat doen jy. En Christus se eerste koms gaan nie daaroor. Sy eerste koms was nie gewees om te kom oordeel nie, maar reeds om te kom red. Om die goeie boodskap te bring. Maar ons verduister dit baie keer. En as ons so aan God se kant kom staan, dan ons kyk na die evangelie, en Johannes gee so mooi samevatting hier in die eerste hoofstuk, van die hele evangelie, is vir my verskriklike pragtige samevatting van die evangelie van Jesus Christus. En ons kan weet, Jesus, toe hy aarde toe gekom het, hy het God se gedagtes geken. Hy het God se hart gehad, want hy was self God. Steeds daarvan, as ons wil kyk, hoe kyk God na die wêreld, na ons, kyk na Jesus. Dan staan in Johannes 1 vers 1 tot 3. In die begin was die woord daar, die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. Dis God se hart. Kyk na Jesus. Hy het God die Vader se hart vir ons kom openbaar. Hoe God na ons kyk. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Totaal en al mens geword. God het deur Jesus aan ons kant kom staan. Nie net daar in die hemel gebly om te oordeel nie. Nee, God het in Jesus aan ons kant kom staan. En dan staan daar ook in vers 4 en 5, in hom was daar lewe, die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis kon dit nie uitdoof nie.
God het in Christus, Kersdag het hy kom lig bring, hy het lewe en lig kom bring vir ons, nee, vir hierdie donker wêreld wat so geken word aan slegte nuus, nee, het God lewe en lig gebring. Weet die burgemeester Chocolate het duisternis gebring in die kerk deur sy reëls. Maar die sjokolade eienares, Bian, sy het lig en blydskap gebring vir die mense. En dan weet sy dit gebring veral aan die eensames en die verstotenis. En as ek net dink, gisteraand ook, voordat ons vir mekaar geskenke gegee het, en hoop julle veroordeel my dat ons geskenke gee vir mekaar nie. Maar as net 'n blyk van, ons het die grootste geskenk van God ontvang, sy seun Jesus Christus, en daarom gee ons geskenke aan mekaar. Sê Here, ons vier dit. Ons vier dit. Maar voor ons geskenke gee, het ek eers net weer gelees Lukas 2, En wat so uitstaan, aan wie is dit verkondig dat die Messias, die Christus gebore is? Nie aan die hoëpriester, of die priesters daar in die tempel nie, aan die uitgeworpenes, die verstotenis, die skaapwagters, daar in die oop veld. Aan hulle verskyn die engele. En ook die vreemdelinge, die vreemdelinge, kom daar lig, 'n ster kom, gee lig aan die vreemdelinge, die wyse manne in die ooste, hulle ontvang die lig van die geboorte van God se seun, wat mens geword het. Dis wie God is. As jy verstote of nie goed genoeg voel, of hoe kan jy's in 'n gat, wat ook al, die evangelie is vir jou. God reik uit na jou, om vir jou lig te bring, om vir jou lewe te bring, om vir jou hoop te bring. Dis God se hart. In jou ons swakheid kom staan hy in ons kant. En hy bring lig en lewe. Ons kan so baie keer verduister met reëls en veroordeling, ons sit met regterlike harte in plaas van priesterlike harte, wat intree en omgee. Vanoggend moes ek dit ook weer, my stotheid so bely, Here, sekere gesprekke dat ek al vir regterlike hart gehad, vergewe my. Dis nie reg. U bring hoop, u bring lig en lewe. En dan vers 10 en 11 ook. Die wêreld het deur hom tot stand gekom en tog die wêreld hom nie erken nie. Hy het na sy eiendom toe gekom en tog het sy eie mense hom nie aanvaar nie. Ons het net so duidelik in die geboorteverhaal, geskiedenis van Jesus, hoe Josef nie 'n plek in 'n herberg kon kry nie vir sy verloofde Maria wat geboorte moet skep. En Jesus word in 'n stal gebore. Hy kon na sy daar niemand sien hom nie. Kom na sy eiendom toe, sy eie mense het hom nie aangeneem. Josef sukkel om plek te kry. Maar wat? Daar kom lewe en lig vir die skaapwagters en die besoekers uit die ooste. En dan kom ons teksgedeelte, skryf ons fokusverse. Ons het sy heerlikheid gesien. Die heerlikheid wat hy is die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. God die wet deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Ja, ons het sy heerlikheid gesien. En dan beskryf Johannes Jesus se heerlikheid. Hy vat dit veral saam, vol genade en waarheid. Jesus se heerlikheid spreek van genade en waarheid. Vers 17 ook. Die wet, die waarheid, Moses gegee, die genade en die waarheid deur Jesus Christus gekom. Wonderlik, want Jesus het gekom, hy het nie gekom om ons te oordeel met sy eerste koms. Ja, hy gaan weer kom. En dan gaan hy die oordeel gevel word. Dis nou genadetyd. Nou tyd dat ons die evangelie kan verkondig en mense die genade van die Here kan ontvang. So Jesus het nie eers gekom om te oordeel, maar om te red. Nie om reëls te gee nie, maar om lief te hê. Toe hulle hom vra, wat is die grootste gebod? Toe sê hy, die liefde, om God bo alles lief te hê, jou naaste soos jouself.
Nie om te verdeel, mense te verdeel nie, maar om reeds mense te verenig. Dit is waarvoor Jesus gekom het. En hoe het hy hierdie genade en waarheid aan mekaar verbind? Waar het sy heerlikheid bestaan? Hoe het hy dit gedoen? Ons lees dit, kry jy antwoord in vers 12 en 13. Maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat hom glo het, die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is dit nie van nature nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar hulle is uit God gebore. Ja, dis die wonderlike ding. Jesus het mens geword aan ons kant kom staan, en in ons plek het hy die wet, die waarheid, die wet van Moses, in ons plek volkome aan kom voldoen. Dit wat die Vader, wat 'n heilige God is nie, dit wat God van ons mense verwag, en wat Adam en Eva heeltemal in opstand gekom het, dat ons dit nie meer vandag kan doen nie, het Jesus gekom om dit in jou en my plek te dra, aan die waarheid te kan voldoen. En in hom nou ontvang ons dan die genade, ons ontvang sy geregtigheid. Nee, Martie, soos wat jy gesing het net nou en gesê het ook, ons staan onskuldig voor God die Vader, want Jesus het voldoen aan die waarheid. En nou, almal wat hom aangeneem het, die wat hom glo, het hy die reg gegee om kind van God te wees. God gee aan ons die reg om kind te wees, om sy kind te wees in Jesus. Dis die genade. Nee, ons kan vandag sê, ek is kind van God. Niks en niemand kan dit verander. Ek wil dit eintlik vergelyk met die voorbeeld van 'n aardse pa en sy kinders. Ek vat my en my 2 dogters, nou as voorbeeld. Hulle het my kinders geword toe hulle gebore. Met hulle geboorte het hulle my kinders geword. En hulle is my kinders. En daar's 'n bloedband tussen my en hulle. Kan hulle iets doen om hierdie band te breek, dat hulle nie meer my kinders is nie? Kan hulle iets doen? Kan hulle my so kwaad maak dat ek hulle uit die huis uit jaag? Ek het daarom nog nie gebeur nie, maar ons vat net die voorbeeld net. Kan hulle my so kwaad maak dat ek hulle uit die huis uit jaag, hulle onterf? Breek dit die band tussen my en hulle? Ek is hulle pa en hulle is my kinders. Breek dit daai band? Kan nie. Hulle bly my kinders. Al jaag hulle in die huis. Hoe maak hulle my so kwaad? Al onterf hulle. Hulle bly my kinders. Hoekom? Want hulle is as 'n bloedband. Hulle is in die natuur gebore as my kinders. En en ons, wat gebeur daarna? Is seker baie dinge wat ons kan doen, om die harmonie tussen 'n pa en 'n kind te, weet 'n kind kan baie dinge doen om die harmonie te verbreek met jou pa. En ek moet teen 16 het hulle nogal al baie maniere uitgevind hoe om die harmonie tussen ons te verbreek, So hulle ongehoorsaamheid, bring nie, hulle breek nie, dit vat nie die bloedband weg, dit vat nie 'n kindskap weg, hulle ongehoorsaamheid nie, maar wat raak dit? Dit raak net die harmonie tussen my en hulle. As hulle ongehoorsaam is aan my, dan breek dit die harmonie. As jy gehoorsaam is, dan is daar harmonie. As jy ongehoorsaam is, dan breek dit die harmonie. En dis wat ons nogal baie ervaar in hierdie Desember, as die families so by mekaar en by mekaar se geselskap is, Harmonie word baie maklik, baie keer ook verbreek. Want die verhouding bly my kinders. En dis dieselfde met ons en God ook. Wat het gebeur? Ja, ek word gebore, in 'n huisgesin met 'n pa, maar later, wat gebeur? Daar kom weer 'n geboorte. Ons praat van die wedergeboorte. Dis wat vers 13 ook sê. Hulle is dit nie van nature nie deur die drang van 'n mens en besluit van hom nie, maar hulle is uit God gebore. Daar vind 'n wedergeboorte plaas in my hart deur God se Gees. En dan kom 'n bloedband tot stand tussen my en God die Vader, na my wedergeboorte. En wat is daai bloedband? Die bloed van Jesus Christus. En dit is die sekerheid wat ons het, dat my kindskap is nooit in gevaar nie. As jy wedergebore is, deur die Gees van die Here, dan is jou kindskap
nooit in gevaar nie. Dit staan vas. Al doen jy ook wat, jy bly 'n kind van die Here. En as 'n bloedband tussen jou en God die Vader. Die bloed van Jesus Christus. Petrus praat daarvan. Nee, hy sê dan ook, sy eerste brief, 1 Petrus 1 vers 18 en 19. Julle weet tog dat julle nie met verganklike middele soos silwer of goud losgekoop is uit julle oorgeerfde, sinlose bestaan nie. Inteendeel, julle is losgekoop met die kosbare bloed van Christus, die lam wat vlekloos en sonder liggaamsgebrek is. Daar's 'n bloedband tussen jou en God die Vader, die bloed van Jesus Christus. En niks kan dit verbreek nie. Dis nie verganklike middele nie. Nee, dis die kosbare bloed van Christus. En vanuit daai sekerheid kan ons ook 2022 ingaan. God is my Vader. Ek is sy kind. Niks en niemand kan dit verander nie. Paulus skryf ons ook in Romeine 8. Daar is niks wat my ooit van God se liefde kan skei. As dit in benoudheid, vervolging, honger of naaktheid, wat ook al. Een ding bly seker, niks kan my van God se liefde skei nie. Ek is uit God gebore en ons is bloedverwant. Jesus se heerlikheid is vol waarheid, want hy het in ons plek aan die wet voldoen. Dis vol genade, nee, hy het ons almal tot hom aangeneem het. Hy het die reg gegee, kind van God genoem te word. Ek is kind van God. Niks en niemand kan dit verander. Vol genade en waarheid. En dan, die genade is deur die bloed van Jesus, God se kind. Die waarheid gaan daaroor. Nou, as ek ongehoorsaam is, raak dit nie my verwantskap met God nie. Waar raak dit my kindskap nie? Wat raak dit met die Vader as ek ongehoorsaam is? Wat raak dit? Die harmonie. Dis wat dit nou raak. My ongehoorsaamheid aan God die Vader, om nie te lewe volgens sy woord nie, raak nie my kindskap nie, dit raak die harmonie. Dit vat daai vreugde weg om kind van God te wees as ek ongehoorsaam is. Dit is tog nie lekker nie, as 'n kind ongehoorsaam is aan die pa nie, die harmonie wat versteur, dit vat ons die vreugde weg, dit vat die vrymoedigheid weg, dit vat die oorwinning weg. En dieselfde vir ons vandag. Ja, my kindskap staan vas. Maar as ek ongehoorsaam is, gaan ek nie die vreugde ervaar nie, gaan ek nie die oorwinning ervaar wat Jesus my gebring het nie. Hy sê mos Johannes 10 vers 10, hy het die lewe gebring en die lewe in oorvloed. En dit is die stryd baie keer vir ons as kinders van die Here. Nee, ons ongehoorsaamheid vat die lewe van oorvloed weg. Want die Here sê nie in sy woord byvoorbeeld dinge om jou vreugde, jou pret te bederf nie. Nee, die Here sê, lewe hier volgens nie, dan gaan jy ook die volheid van die lewe ervaar. Die Here sê nie, byvoorbeeld, jy mag nie egbreek pleeg om jou pret te bederf nie. Want jy weet, want God weet, wat die effek daarvan is, as jy egbreek pleeg. Die effek op jou huwelik, op jou kinders, hoeveel die mense het raak, dit is vernietig. So die genade is, ons lewe, soos wat die Here sê, vir hy harmonie, om die vreugde en die oorwinning te kan leef nou al, vandag, die kant van die graf. My kindskap staan vas. Ons word nie gered deur wat ons doen nie, maar deur wat ons glo. Harmonie kom deur my gehoorsaamheid aan my hemelse Vader. En ja, partykeer is ons maar bietjie dom, nee, en stap ons kop, dan kom die Here in genade en sê, maar hoor eens, ek gee jou skrifgedeelte, stuur dalk aan 'n gelowige op jou pad om te sê, maar, hey, hou op met dit, doen dit, want daai is die verkeerde pad, dis die verkeerde pad, doen wat die Here sê. Dit wat ek glo, as kind van God, bepaal my hele lewe. En omdat my kindskap vas staan, nee, kan ek saam met Johannes absoluut die Here se naam loof en prys. Nee, en hy sê eerstens, Johannes sê ook, of Jesus sê in Johannes 14 vers 23, as iemand my lief het, sal hy my woorde ter harte neem. Nee, en dit gaan daaroor om daai harmonie
met God die Vader te bewerk. En dan, in sy eerste brief, 1 Johannes 3 vers 1 tot 3, skryf Johannes, kyk wat 'n groot liefde die Vader ons bewys het. Hy noem ons sy kinders, hy noem ons kinders van God. En ons is dit ook. En die wêreld ken ons nie, omdat dit hom nie ken nie. Geliefdes, ons is nou reeds kinders van God. Het is nog nie openbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat, wanneer Jesus kom, ons soos hy sal wees. Ons sal hom sien soos hy werklik is. Elkeen wat hierdie verwagting in verband met hom koester, hou homself rein soos Jesus rein is. So, vir die nuwe jaar wat voorlê, moenie probeer verder werk aan jou kindskap nie. Om kind van God te wees nie. Weet, om daai sekerheid te kry nie. Weet, want die sal tyd jou eie werk is in elk geval nie reg nie. Dis net deur Jesus. So moenie daarop fokus. Fokus op jou, op die harmonie tussen jou en God die Vader. Maak dit 'n nuwejaars voorneme. Here, ek wil al meer en meer in harmonie met U leef, want ek is U kind in Christus. Ek is deur U gebore. Nee, daar's 'n bloedband tussen my en U as Vader. En ek wil in harmonie met U lewe. Want ek wil oorwinning en vreugde, die lewe van oorvloed ontvang in 2022. Werk aan jou harmonie, nie aan kunskap. Want as jy aan kunskap werk, is dit wettigheid. Gaan nie reg kry. Werk aan jou harmonie met God die Vader. En dan baie keer dan kan daar ook vir jou gesê word, jy kan dink, die duiwel sê, maar hoe kan jy kind van die Here wees? Wie vir jou die reg gegee om jouself 'n kind van God te noem? Kyk na jou lewe. Dan kan mens terugkom na hierdie skrifgedeelte en sê, maar God het aan my die reg gegee. Almal wat hom aangeneem het, die wat hom glo, het God die reg gegee om kind van God genoem te word. So wanneer jy die meeste onseker is oor jou verhouding met die Here, staan op die reg wat God aan jou gegee het. En Jesus leer ons ook met ons Vader wat in die hemel is. Hou vas aan jou kindskap deur die bloed van Christus. Johannes 1 vers 14. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat as enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Saam met Johannes kan ons dit ook uitjubel en die Here loof en prys daarvoor. Die heerlikheid van Jesus, wat vol waarheid, uit jou God, die Vader se kind gemaak, en ook waarheid en ook genade. Dat ek nou kan werk aan my harmonie met God die Vader, om in oorwinning te kom. Mag die Here vir ons lei en vir jou ook leer, elke dag, hoe meer en meer, wat is sy wil vir jou lewe, dat jy ook in harmonie kan lewe. Kom ons dank saam. Here, dankie Here Jesus, U wat aan ons kant kom staan het, en al ons sondes op U geneem het, en daarvoor versoening gedoen het aan die kruis, volmaak versoening gedoen het aan die kruis, toe U gesê het, dit is volbring. Dankie Here, dat ons kindskap staan vas in Christus. Dat daar bloedband tussen ons en ons hemelse Vader is. En ons vra U, Heilige Gees, leer ons om net meer en meer gehoorsaam te wees in ons lewens. Dat ons net meer en meer in harmonie sal lewe met U, ons hemelse Vader. Dat ons sal gaan waar U ons stuur, dat ons sal gaan doen waar U ons stuur, dat ons bedienaars van die versoening sal wees. Dat ons nie met regterlike harte sal lewe nie, maar met priesterlike harte. Dat ons mekaar sal intree, mekaar sal opdra in die genade toe. Gebruik ons, Here. Leer ons deur die Gees en die Woord om in harmonie met U te lewe. En ons vra dit in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ontvang die seën van die Here om dan ook in harmonie met God te lewe. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by ons elkeen wees en bly.
Amen. Ek sal sê